Liewe vriende, lekker om jou vanoggend te groet op hierdie Vrydag die 22ste. Ons nooi jou na Sondag se nagmaal, Pinksterfees, en mag ons as gemeente optrek om ook hierdie mooi geleentheid met die ring en met mekaar te kom vier. God se liefde vir ons. Vanoggend sluit ons so half voorlopig af met die wonderlike tema van voorbidding. En ons lees uit Hebreërs 7 vers 25. Daarom kan hy ook volkome red die wat deur hom tot God gaan, omdat hy altyd leef om vir hulle in te tree. En daai hy is natuurlik Jesus. Wat lees ons hier? Jesus tree vir ons in en daarom word ons ook gered. Kom ons lees dit weer. Daarom kan hy met 'n hoofletter Jesus ook volkome red die wat deur hom tot God gaan, die hom Jesus, omdat hy met 'n hoofletter Jesus altyd leef om vir hulle in te tree by God. Christus is ons voorbidder. Ek neem jou terug na gister. God sê vir Jesaja, hy's verbaas omdat hy geen voorbidders gekry het nie. En dan juis daarom in Jesaja 53 lees ons dan dat die Vader die ware voorbidder stuur en dat daai voorbidder sal kom. En in die Here Jesus se lewe op aarde het hy reeds voorbiddingswerk begin doen. Dink aan sy hoëpriesterlike gebed wat hy vir sy disippels doen. En ons lees dit daar in Johannes 17 dat hulle juis in die naam sou glo bo alle ander name. Mens dink aan ek het vir jou gebid dat jou geloof nie mag ophou nie, Lukas 22 vers 32, 'n bewys van hoe besonder en persoonlik die Here Jesus ook ingetree het vir Petrus. En aan die kruis het hy weer eens as voorbidder uitgeroep: Vader, vergewe hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. En nou sit hy aan die regterhand van die Vader. En as ons hoëpriester, as ons middelaar, as ons voorbidder, is hy onophoudelik besig om te bid vir jou en vir my. Wat 'n wonderlike wete is dit nie? Mag ons die verheerlikte Here Jesus met al ons gebede en met al ons dankliedere prys en loof, omdat hy die voorbeeld is van voorbidding. En mag dit my en jou deur die God die Heilige Gees se inwoning in ons aangryp en motiveer om op ons knieë ure en ure deur te bring. Ag, en as jy nie meer kan kniel nie, sittend, voorbiddend vir God se koninkryk, vir God se kerk, vir God se kinders, vir 'n wêreld wat honger is na verlossing. Kom ons doen voorbidding met die Heilige Gees wat voorgaan. En mag ons die voorbeeld van Jesus, die Christus, ons Here, die groot voorbidder, onomwonde volg dag en nag. Ons bid dit vir mekaar in Jesus se naam. Amen.